Ek hoop jy kuier nog lekker saam met ons vanoggend hier op die groot ontbyt. Dis donderdag, moet dit nie vergeet nie. Ons gesels lekker saam op sosiale media. Onthou, die kunstenaar Lia is ook hier in die ateljee om haar splinter nuwe enkelsnit vry te stel. Maar ons wou eers by jou geweet het, kan jy jou eerste crush onthou? Ek sien van julle is skrikkerig om saam te gesels. Julle is skrikkerig om te deel wie die eerste crush was, maar Wouter van der Merwe was glad die skrikkerig. Hy sê dit was Sonja Herold, die mooiste ooit. Jy sien, dis nou wat, jy hoef nou nie vir ons die regter, jy kan vir jou celebrity crush ook dan nou maar sê as jy wil. Ja. Esther het gesê, Tini Swanepoel, ek en sy sissie is steeds vriende. Ken jy Tini Swanepoel? Oké. Nee. En dan sê Ronald hier so, Sonja Akkerman was 'n nuwe meisie in die skool in Standard 4. Dis oulik. Tinus het ook saamgesels, hy sê dit was my vrou. Veilige antwoord. Hy het haar ontmoet in 1981 toe hy 21 jaar oud of liefs hy sê 20. Kom ek probeer weer. Dit was my vrou. Haar ontmoet in 1981 toe 21 jaar later getroud. Wat? Jo. Wow. Wow, dis goed. Sjoe, 21 jaar later is hulle getroud. Ek sou so graag daai storie wil hoor ja, om te hoor. Nee, definitief. Ja. Lillian Lou het gesê, "Ja, sjoe, ou Leon Hart, ek het tot vir hom briefies geskryf wat in my laai gepos het. My ouers en ouers suster het haar stilletjies gelag en later gehoor. Want hy nog briefies skryf, ja. Dan gee dit so agtertoe, hulle skuif dit so aan." Ja, hulle het altyd geskryf Jennifer for whatever, wat oh, dan skryf ons agter was oulik, nê. Sommige van hulle is oulik, sommige van hulle is bietjie weird. Robert sê ek was in sap A, ja. Eerste dag, toe kom sit Ursula Dyke langs my, so klein poppie, tog te cute. Haar reuk is steeds na 50 jaar by my. Skiet julle? Ek is 'n nuusleser julle. My maatjie gewees vir 2 jaar toe trek hulle weg. Sjoe, baie dankie dat jy dit gedeel het. Kom ons vat dan vir tensie breek. Dit was 'n lieflike program vandag gewees. Ek weet nie van jou nie Jennifer, maar absoluut. Definitief een van my hoogtepunte. Dit was sommer net 'n lekker program en ons het nou so lekker saam met Lia ook gesels. En julle by die huis het ook lekker saam gesels. Ons het gevra, kan jy jou eerste crush onthou van die antwoorde wat deurgekom het was Screw Snacks. Anders sit jou wenkbrou laat lig, maar dankie dat julle saam gesels het. Ons kan ongelukkig nie vandag na hulle almal kykie, maar ek wil daarom net sê, Hans sê, julle het nou so lekker gelag, dit was die program, dis lekker as die program so informeel is, as ek kon sê, as ek nou 'n crush op iemand het, sal het Jennifer wees. Prachtige blond. Dankie Hans. Ek wil net die skoot vir jou skiet, ek het dit afshot het, ja. Dankie. Louise sê, my neef, tot hy my agter ons garage op piksoentjie gegee het, my halfpad dood gegrild, toe is die crush ook verby, ek was seker so 8 of 9. Excuse, is jy nou net gesê my neef? My neef, sy wat te crush op okay. Haar neef gaan. Goed, ons is net nie om te lees. Okay. Jurg het gesê, Estie Skols in Sibir op Barkley West, 1971 later daar jaar het hulle getrek, en ek het haar nooit weer gesien, en onthou presies hoe sy gelyk het. Dis waar ons dit moet los vanoggend.